Ons boer hierso in Steynsrus, hierso so in die Noordoos Vrystaat met Beefmaster beeste. Ons boer al 26 jaar met hulle en ons het vir jaar ons 13de produksieveiling. Ek het op die plaas groot geword waar ons maar met beeste gewerk het en met perde en beeste, en dit was maar ons werk. Ons het nie eintlik met trekkers en daai klas van goed nie. Ons het veeplaas groot geword. Hoewel ek toe nou later op 'n saaiplaas beland het, het ek baie gou van die aangeplante weidings omgeskakel na beesvoer toe. En vandag is Beefmasters my hoof ding. Ek geniet dit baie om met die Beefmasters te werk. Ons vorder elke jaar en dis 'n baie goeie ras om mee te doen. Vir jaar is dit ons 13de produksieveiling. Ons bied 50 bulle aan. Hierdie bulle is veldbulle. Hulle het nooit mielies geëet nie. Hulle word getoets deur Stamboek en hulle doen al die toetse, maar alles word op die veld gedoen. Hulle word ook nou afgerond op sugar graze met 'n lek. So u kry 'n harde en 'n taai bil wat baie goed doen in die veldtoestande. Dan bied ons ook koeie aan, 30 stoetkoeie, en ons bied 120 eerste kalf kommersiële koeie aan. Ons bied elke jaar so groot lot koeie aan en die kopers is altyd baie tevrede. Die koeie is almal dragtig en sal kalf van September tot Desember. Ons koeitrop het al 3 maal die Farmers Weekly en die Landbou Weekblad medaljes gewen. Ons koeie doen baie goed op die veld. Hulle gee groot kalvers, groot speenkalvers en klein kalfies by geboorte. So ons koeie is 'n aanwins vir elke boer op elke plaas, en omdat hulle goed aangepas is, is dit 'n moed vir elke vleisboer om goeie koeie te hê, en hy kan dit hier by ons op die veiling kry. Ons wil julle uitnooi na ons 13de produksieveiling wat die 24ste Julie gaan plaasvind op die plaas Catterton in die Steynsrus distrik, 11:00 die môre. Kom en kom geniet die dag saam met ons.